Gedig 31 van 52 P1 Pasmaat. Wat gebeur as jou vangnet skeur? As stabiliteit vaarwel roep en jou wêreld na grys verkleur? Bibber en beef, die kontras van jou winterjas in vergelyking met myne is hemelsbreed. Hoe kon ek jou verjaarsdag alweer vergeet? Ek sweer, jy is nie die laaste item op my prioriteitslys nie. Jy is eintlik nie eers 'n item nie. Jy is jou gewig in goud werd. Ek wil met jou spog in die banke van die kerk. Jou voorstel aan almal wat omgee, wat al vir so lank vir my 'n pasmaat wou afsmeer. Soms kry elke pot 'n deksel, maar ek was meer van 'n doellose waterpot, voor jou helderkleurige blomme en blare my verskaf het van genot, wat ek nog nooit van tevore ervaar het nie. Jy is nie sommer 'n blote deksel nie. Jy is die dekselse alles in my eenheid. Die troos in my spyt, permanente ink tot my vetkruit. Ek haal makliker asem as jou gedagte my gemoed laat rustig raak en kalm.